Welkom terug. Ons het heel wat huiswerk om nog te doen en heel wat jy moet verstaan en ontvang en groei. So ek seën jou opnuut met openbaringskennis, insig, begrip. Dit is net die Heilige Gees wat ons kan help daarmee en wat jou help om 'n lang dag te kan bly ontvang. Jy weet, ons gewone breine kan nie so baie ontvang nie, maar jou gees moet nou ontvang. So laat toe dat God jou help van jou agtersteuwe waar jy sit tot jou brein se werk, dat jy kan ontspan en geniet en bly ontvang en leer en groei. So, kom ons bly gefokus. Ons het nou, dis gepraat die vorige afdeling oor die invloed van sonde met siekte en dat ons dis gesê het, sonde het baie keer 'n groot invloed, alhoewel sonde nie altyd die enigste rede is vir siektes nie. Het dit 'n groot invloed in ons lewens, ons moet definitief aandag daaraan gee, dat mense wat siek is, het dalk onbeleide sonde of verkeerde verhoudinge en so meer. Nou gaan ons aan na die beginsel van, Jesus stel vir ons die voorbeeld, is julle allemaal daar, en 41 genesingsgebeurtenis in die evangelie, en daar is baie meer volgens Johannes 20, wat gebeur het wat nie opgeskryf is nie, en as ons kyk na die evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, dan omtrent 20% van dit wat geskryf is, handel oor wonderwerke wat Jesus gedoen het, het sy genesings of bevryding wat hy gedoen het, so dit is 'n klomp van die inhoud van die skrifte, gaan oor die bonatuurlijke, en selfs dan as jy die Paulus geskrifte lees en van die ander apostels, dan is daar ook baie verwysings na wonderwerke wat deur hulle plaasgevind het. Ons gaan nou ook na 'n klompie kyk. So die Nuwe Testament is vol van God se bonatuurlike funksie. En as ons dan sê ons is Nuwe Testamentiese Christene, dan beter ons ook die wees wat doen dit wat Jesus gedoen het en gedoen het wat die apostels gedoen het. Nou Jesus is vir ons die primêre voorbeeld. En alhoewel ons baie leer by Paulus en Petrus en die ander, gaan ons elke keer terug na Jesus en sê, maar ons wil soos hy wees. Hy is ons voorbeeld en ons gaan bedien en die styl hê en doen wat hy gedoen het. Sy hart was die hele tyd, sy fokus was om God die Vader te openbaar aan mense. Dis ook ons is nie net daar om paar mooi goedjies te doen nie, ons wil God se Vader hart openbaar aan mense. En mense moet God leer ken in dit wat ons doen. Nou kom ons kyk na Paulus op die eiland Milete, Malta. Handelinge 28. Nou, Paulus het, ons gaan net nou lees, en het is in 'n ander gedeelte, is daar in Handelinge 19 vers 11 staan daar ook, dat Paulus het baie wonderwerke en tekens gedoen is in Efese, so dat selfs as daar van sy sakdoeke of sy doeke van sy lyf aan mense geraak het, het dit mense gesond gemaak en geeste het uitgegaan. So Paulus het in Efese mense met doeke gesond gemaak en net met sy teenwoordigheid en geeste het uitgegaan. So die teenwoordigheid van God in sy lewe het selfs deur sy klere, deur die aanraking of teen sy teenwoordigheid het mense gesond geword net om by Paulus te wees. En dieselfde sien ons met Jesus. So dit gaan nie so seer net dat ek aan jou raak nie, selfs net die teenwoordigheid van God in my kan jou aanraak nog voor ek jou raak, of voordat jy aan my raak. Nou hierso is Paulus, die skip het gesink, Paulus en die klomp wat saam met hom op die skip was, het uitgespoel op hierdie eiland, en na hulle uitgekom het op die strand, het hulle hout by mekaar gemaak om vuur te maak, en Paulus een stuk hout optel, toe beide 'n giftige slang in sy hand vas, en hy die hand in die slang in die vuur ingegooi, en die slang nou doodgebrand, en die mense het verwag dat Paulus sou sterf en opblaas en sterf, maar niks het met hom gebeur nie. God het hom in stand gehou, so min as wat ook niks gebeur het, toe hulle in die see beland het. En toe net daarna, toe kom die hoof van die eiland, en Paulus hoor dat die leier of die, wat gaan ons sê, die kaptein van die eiland, of die eerste minister van die eiland, of die president van die eiland, sy pa ernstig siek is, so Paulus het toe gesê, maar kom ons gaan bid vir hom. So hier is waar die story begin. Publius se pa was in die bed siek aan maagkoors. Nou in Jesus se tyd, en daai tyd 2000 jaar gelede,
het die meeste mense gesterf van een of ander maagsiektes, soos wat vandag die hoogste meeste mense sterf van hartsiektes, die tweede meeste van kanker, en die derde meeste van suikersiekte, en dan so kan ons in die lys afgaan, was die hoogste 2000 jaar gelede, was maagsiektes. Dit was die meest prominente type siektes, as gevolg van soveel bakterieë, en hulle het nie al hierdie medisyne gehad, wat ons deesdae vir die maag nie, so daai tyd was maagsiektes die groot primêre ding, as jy in Afrika gaan, is dit vandag nog in baie opsigte so, en maaginfeksies en siektes en gifstowwe wat ons inkry deur goed wat ons eet en besoedelde goed. Nou, Paulus het na hom toe gegaan. Nou kom ons kyk wat doen Paulus. Nadat hy gebid het, so hy het eers met God gepraat, het hy hierdie ou hande opgelê en hom gesond gemaak. So jy moet die drie dimensies daarin sien. Paulus het eers met God gepraat, so hy het eers God se hart probeer verstaan, wat sê God oor hierdie situasie. Toe het hy na hierdie man toe gegaan, sy hande op hom gelê en hom gesond gemaak. So daar staan nie, Paulus het gevra God maak hom gesond nie. Hy het nie 'n gebed gebid van, Here, as dit U wil is, wil U hom nie kom gesond maak nie. Hy het, voordat hy nog sy hande op die ou gelê het, al begin uitvind wat sê God oor die situasie. En in daai opsig het hy gesê, Here, wat wil jy moet ek doen? En God het heel waarskynlik vir hom gesê, doen dit wat ek jou geroep het om te doen, maak die siekes gesond. En as jy jou hande opleg, sal hy gesond word. So, Paulus het eers koneksie met God gehad, om in die gees te kan verstaan wat moet nou gebeur. Hande opgelê en hierdie ou gesond gemaak. Na hierdie voorval, en dis die interessante, hy maak hierdie ou gesond, en na hierdie voorval het al die ander siekes op die eiland na Paulus toe gekom en hy het hulle gesond gemaak. Nou, in daai konteks klink dit eintlik asof al die siekes van die eiland, weet kom ons sê daar was 1000 mense op die eiland of 2000 mense op die eiland, hier kom al die siekes van die eiland na Paulus toe en hy het hulle allemaal gesond gemaak. Toe hulle agterkom, hy die president se pa gesond gemaak, toe stroom die mense en almal wil genesing hê. En Paulus het nie daar gestaan en gesê, alright, as julle eers Jesus aanneem, gaan ek julle gesond maak nie. Hy het die siekes gesond gemaak, maar deur dit te doen het dit vir hom 'n geleentheid gegee om die evangelie te verkondig. En hy het die goeie nuus gedeel en gepreek en hulle na die Here toe gelei. So hy het die bediening van genesing gebruik om eers God se goedheid te demonstreer. En dan sê die God wat dit nou vir julle gedoen het, hierdie God wil hê julle moet hom dien. En hy het sy lewe vir julle kom gee. So genesing word is deel soms van die evangelisasie, ons uitreiking, of om 'n gesin aan te raak. En daar's tye wat jy by 'n gesin kom, wat niks omgee vir God nie, maar jy gaan in om die siekes gesond te maak. Jy sê net, kan ek vir hierdie sieke bid, en jy bid, en hierdie persoon word gesond. Nou word dit 'n kontak vir jou, om met hulle oor die evangelie te gesels. So partykeer moet jy net sensitief wees, om gesond te maak. Ander keer kom jy met mense en dan sê jy, hoorie, kom ons praat oor jou verhouding. Ek sien jy het baie bitterheid. Ons moet eers dit uitkry, want God wil jou kom gesond maak. So ons moet sensitief wees, want ons moet verskillend bedien, want elke plek is verskillend. Elke situasie lei om tot verskillende interpretasie. Dan Petrus, nog 'n voorbeeld, Handelinge 5, vers 15. Die mense self siekes op die straat gedra, en hulle daarop draagbare en beddens neergesit, sodat as Petrus daar verbygaan, alles dit maar net sy skade weer op party van hulle kon val. Daar het ook baie mense van die dorpe en die omgewing van Jerusalem afgekom en siekes gebring, en mense wat onrein geeste gelei het, hulle is allemaal gesond gemaak. So wat het Petrus gedoen? Hy het in die dag in die straat ingegaan, en die mense het hulle familie op die straat gesit en gewag dat Petrus net verbyloop. Nou uiteraard is dit nie die skaduwee nie. Dis die teenwoordigheid van God in Petrus se lewe. Nou hulle dit interpreteer as 'n skaduwee. En jy weet, dit was nie soort van as jy nou loop en jou skaduwee val op hierdie ou, nou is hy gesond en nou mis jou skaduwee die tweede ou en nou is hy nie gesond nie. Dit gaan oor die feit dat God se teenwoordigheid was by Petrus. En soos wat by mense gekom het, het hulle gesond gemaak, en hulle het siekes gebring, en hy het hulle gesond gemaak. En het gaan oor God se teenwoordigheid in my en jou lewe. Dat dit wat in ons is, God is gesondheid. So God se karakter is lewe.
En as iemand in die atmosfeer van lewe kom wat hier binne in my is, dan moet alles wat nie lewe is nie, siektes en dood moet verdwyn. Ek en jy is draers van lewe, en lewe impliseer gesondheid. En wanneer ek in jou vat, wanneer ek vir mense bid, dan kanaliseer ek lewe na jou toe. Ek moet net begin glo dit wat God deur my wil doen, my geloof moet groei sodat ek soos 'n Petrus en soos 'n Paulus God kan vertrou vir dit wat hy deur my wil doen. Nou party ouens gesê, man, hulle was super, jy weet, hulle was apostels, natuurlik was hulle apostels en God het hulle uniek gebruik, maar hulle model was Jesus. Hulle het gesê, ons wil soos Jesus wees. En hulle was naby aan hom, om geken, om bid, en die selfde verhouding wat hulle met hom gehad het, wil God hê, maar ek en jy moet ontwikkel. Sodat ons ook kan sê, ek wil soos Petrus en Paulus wees. Ek wil ook mense gesond maak, ek wil ook die koninkryk verkondig in my daaglikse lewe. Al is jy nie geroep soos Paulus en Petrus om apostel te wees of om voltyds vir die Here te werk nie, steeds wil God deur jou sy lewe bring. Dit wat siek en skeef is herstel, wat jy lewe kan bring. Johannes het 'n mooi vers wat eintlik 'n profetiese woord is in die boek Openbaring en in hierdie boek Openbaring praat hy van die lewe wat ons eintlik het. Nou die boek Openbaring is nie primêre boek wat gaan oor die toekoms nie. Die boek Openbaring is 'n boek wat Jesus Christus openbaar oor wie hy is. Dit openbaar die karakter van Jesus. Elke hoofstuk is 'n nuwe openbaring van hoe Christus Jesus in sy kerk wil funksioneer en hoe Jesus deur sy kerk die vyand wil oorrompel en besig is om te doen. So die boek Openbaring is 'n boek wat besig is om nou af te speel. Dis die kerk in aksie. En nou wil party mense wil dit eendag sien. Eendag gaan ons al hierdie mooi goed sien. God sê nee, dis vir nou. En jy kan nou in sy volheid leef, jy kan nou sy heerlikheid ervaar. So hierdie is deel van hy skrif. Toe die engel my die rivier van die water van die lewe gewys. Dit is helder soos kristal en dit stroom uit uit die troon van God van die Lam uit. In die middel van die straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe wat 12 maal vrugte dra en elke maand sy vrugte gee. En die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Nou hierdie is 'n prentjie van wat in God se teenwoordigheid is, die boom van die lewe. Uit hierdie boom van die lewe waar die rivier van lewe vloei, kom genesing na die kinders van God. Genesing vir die nasies. En ek en jy is 'n bedienaar wat vanuit God se teenwoordigheid bedien na die nasies toe. Maak nasies sy disippels. Van die vloei van die troon van God kom deur my en jou. Ons is die verteenwoordigers van die rivier van lewe, genesing. God se genesing wil deur my en jou stroom na hierdie wêreld toe. En daai is 'n simboliek van wat God met sy kerk wil doen. Sy kerk is deel van hierdie rivier van lewende water wat na ons toe kom. Ons moet dit ontvang en ons moet dit kan uitgee. Dan het 'n beginsel genesing in die vroeë kerk. Ek het net een aanhaling hierso, daar's so baie daaroor wat ons eintlik na kan gaan kyk, want baie geskrifte is geskryf oor die kerk se lewe in die eerste kerk en daar's eintlik oor die 30,000 geskrifte geskryf. 30,000 wat nie in die Bybel is nie in die eerste 200 jaar na Jesus. En uit daai 30,000 is daar 'n magdom wat ons kan van leer. En nou hulle is nie in die Bybel ingeneem nie, wat is 'n briefie wat een pastoor vir 'n ander pastoor geskryf het. Ons noem dit die apostoliese vaders. Hulle het magdom geskrifte geskryf, party het dikker is geskryf, party het 'n hele handleiding geskryf. Daar's een handleiding wat nogal dik geskryf is, hulle noem dit didagai beteken lering, wat 'n dik handeling is oor die lewe in die eerste kerk. En uit hierdie geskrifte uit die eerste kerk, die eerste 100-200 jaar, is daar baie inligting wat ons kry oor hoe het hierdie eerste kerk gefunksioneer? Het hulle genesing bedien? Het hulle demone uitgedryf? Het hulle vir mense hande opgelê dat mense in tale kon praat en met die Gees vervul word? Het hulle dit gedoen wat ons in die Nuwe Testament lees? En dan is die goeie nuus ja. Tot amper by 200 jaar na Jesus het wonderwerke,
bevryding, Heilige Gees vervulling in die kerkwêreld plaasgevind. Dit was 'n normale lewenswyse. Baie gemeentes was steeds nog kragtig in die werk van die Here. Maar hierna 200 het dit begin drasties afneem en totaal verdwyn uit die kerk uit. Tot nou onlangs. Wonderwerke, die heerlikheid, die Heilige Gees se dinamika totaal verdwyn uit die kerk uit. Die Rooms-Katolieke Kerk het 'n monopolie oor die kerk gehad van 200 tot nou in die 16de eeu, 14-16de eeu waar die enigste kerk was die Rooms-Katolieke Kerk, 'n staatskerk, en binne in die Rooms-Katolieke Kerk het geen van die beginsels van die Nuwe Testament meer gegeld nie. Nie bekering nie, nie die waterdoop nie, nie Heilige Gees doop nie, nie die volheid van God nie, nie oppositie in Christus nie. Geen van die goed waarvoor ons lief is om oor te praat en te preek het bestaan in die kerk. En bekering was nie meer 'n boodskap nie. Kindertjies was besprinkel omdat hulle ingelei was in die kerk as klein kindertjies. So geen geloof was meer nodig nie. En die kerk het die mense in die kerk het 'n staatsinstelling geword. Heilige Gees vervulling het nie meer bestaan nie. Die bonatuurlike gawes het nie meer bestaan nie van profesie en tale en uitleg en uitdryf van geeste en gesond maak het nie meer bestaan nie. So God het dit in die laaste klomp jare eers weer begin herstel. Ek en jy is nou op die golf van God se herstel, want God wil alles weer herstel soos wat hy dit oorspronklik gehad het. En ook beter. Hy wil ons nie net terugvat na die Handelinge kerk toe nie, hy wil ons terugvat na die Genesis kerk in Genesis 1 in die paradys. Hy wil ons soontoe terugvat waar Adam en Eva perfekte verhouding met God gehad het, waar hulle met hom intiem verhouding gehad het, waar man en vrou volkome eenheid ervaar het, waar die duiwel buite die tuin gewees het en nie kon inkom het. En ek en jy wil terugkom by daai plek waar die kerk in harmonie met God is, waar ons eet van die boom van die lewe, waar ons kwaliteit keuses maak om die vyand buite te hou, waar ons produseer, gelukkig is, vrede het. Nou dit klink amper soos die hemel. Die hemel gaan baie beter wees. Maar intussentyd wil ons dit wat God op hierdie aarde oorspronklik begin het met Adam en Eva, wil ons begin herstel. En in die tuin het Adam en Eva volle gesag gehad oor die natuur, om te heers oor alles, oor die vyand, en in Christus kry ons weer dit terug. Ons kry alles terug wat in die tuin was. Man en vrou kan weer in volkome harmonie kom. Jou verhouding met God kan weer in volkome harmonie kom, precies wat Adam en Eva gehad het. En ons kan die slang op sy plek hou, want hy was eers buite die tuin, totdat Adam en Eva hom toegelaat het om in te kom. Nou die slang is daar, hy is nou op pad hel toe, hy is nog nie daar nie, maar ons kan die volheid van God in die kerk begin weer ervaar. Nou Irenaeus het geleef tussen 125 tot 200 na Christus, en hy skryf in sy geskrif, dat hulle demone uitgedryf het, die gawe van kennis gefunksioneer het, visioene gehad het, profetiese uitsprake gewees het, siekes was genees, dooies was opgewek. So hy het geleef ongeveer 100 jaar na Jesus en 100 jaar en 50 jaar omtrent na die laaste apostels gesterf het, het hy geleef en so hy was 'n volgende geslag, eintlik twee geslagte na Jesus en geslag of twee na die apostels en steeds praat hy van die dinge asof dit in Handelinge gebeur het. So dit was vir hulle steeds 'n werklikheid. Dit was nie vir hulle kwessie om siek mense gesond te maak en geeste uit te dryf nie. Dit was normale lewenstyl. Wat sou die doel van genesing dan wees, as ons dit vinnig kan opsom? Is die woord van God te bevestig, dat God waar is en wat hy sê is waar. Soos ek praat dat God jou wil vrymaak en dan kan ek dit demonstreer. As ek God sê God wil jou finansies herstel, dan gaan hy die wonderwerk doen en jy gaan sien hoe hy jou gaan uitlig uit 'n gat uit en goed herstel in jou lewe. So ook vir siekte en genesing, dat God kom en sy liefde aan jou demonstreer. Dis ook 'n bevestiging en uitbreiding van die kerk. Ek het klomp voorbeelde al reeds vir julle gewys van waar mens die demonstrasie van God se genade kan doen. Bewys God se medelee en liefde vir mense. Ek dink is een van die sterkste doel van genesing, dat mense God se liefde sal ervaar. God het mense so lief, hy wil graag sy liefde vir mense wys. En een kant moet jy, wil God jou gees so sterk maak, dat jy siekte haat. As jy siekte sien, voel jy wil iets daan doen, jy wil die ding wegkry. En die ander kant moet jy 'n
passion, 'n compassion, 'n passie het soos wat God 'n passie gehad het. Jesus sê, hy het na Jerusalem gekyk en hy het empatie of compassion, compassie gehad vir Jerusalem. En God wil daai passie by jou skep waar jy vir mense so omgee dat jy God se liefde ervaar vir mense en dat jy hulle gesond maak uit liefde uit, nie uit maar net 'n werkie nie. Jy moet mense so lief kry, jy moet hulle so jammer kry, jy moet vir mense so omgee dat jy sien hulle is in gemors, dat jy iets wil doen aan hulle gemors en dit regstel. En God wil sy passie in jou hart kom herstel. God se medelee is eintlik die Afrikaans van compassion. Bewys dat Jesus die Christus is. So deel van ons bediening, demonstrasie van die heerlikheid is om te sê, maar Jesus is regtig die Christus. Hy is die Seun van God. Want ons gebruik sy naam, ons genees in die naam van Jesus. Ons gebruik sy naam, omdat hy die een is wat alles kon verander het. Om die vloek van sonde te verbreek. Vloeke te verbreek in algemeen. Oomblik as ek 'n vloek breek, dan gebruik ek die naam van Jesus, dan breek ek hom. En in Christus kan ek enige ding wat vloek is en negatief is, kanselleer. Nou wil ek net ietsie vinnig sê oor Paulus se doring in die vlees. Dis nie so belangrik nie, dis meer belangrik vir die teoloog, want hulle gebruik hierdie skrif van Paulus as 'n verskoning om nie genesing te bedien nie. En ek noem het net, omdat Paulus praat van, God het vir hom 'n doring in sy vlees gegee. En hy het 3 keer vir die Here gevra, verwyder hierdie doring, en dan sê die Here, nee, deur jou swakheid sal jy sterk wees. Nou is die vraag, wat is hierdie doring in die vlees? Hy verwys eintlik na die doring asof dit demoniese aanslag in sy lewe is. As ons na die Ou Testament gaan waar die woord doring gebruik word, doring in die vlees, dan word dit gebruik in die konteks van mense wat jou teëstaan. So dit word nie gebruik in terme van siekte nie, dit word gebruik in teëstanders, mense wat jou blokkeer, wat nie van jou hou nie, wat jou keer. Nou as ons Paulus bestudeer, was Paulus se grootste geveg was teen mense. Elke stad wat Paulus gekom het, was daar teestand. Mense het hom met klippe gegooi. Hy was klomp keer gestenig. Hy was geslaan met swepe. Mense het hom probeer doodmaak. Hy was toegesluit in die tronk baie keer. So die aanslag op Paulus was nie 'n innerlike aanslag van siekte nie, alhoewel hy daar is 'n keer wat hy sê hy was siek. So ons gaan nou daarby uitkom. Maar as hy praat van die doring in die vlees wat daar is, wat hy sê God verwyder het, het hy heel waarskynlik verwys na die teestand van mense wat teen hom gefokus is. En dan sê die Here, wanneer jy swak is, gaan jy sterk wees. In die konteks van 'n hele hoofstuk, as jy dit lees, dan beteken dit eintlik, die Here sê, in dit, wat hierdie ouens jou teestand, gaan jy afhanklik bly van my, en in jou afhanklikheid, gaan ek jou so sterk maak, dat jy hulle self sal oorwin. Jy gaan dit oorwin, jy gaan hierdie doring in die vlees oorwin, omdat ek jou innerlik sterk maak. Ek gaan hulle nie verwyder nie, ek maak jou sterk sodat jy hulle kan teestaan en hulle oorwin. So, weet party mense, teoloog, ek het 'n dominee gehad toe ek matriek was, wat nou 'n professor by Unisa is, so, moenie daar studeer nie, teologie nie. Alhoewel, daar is ook goeie mense daar, as van my vriende wat professors daar is, en toe ek matriek is, was hy ons dominee, en sy een preek was, dat Paulus se doring in die vlees was die feit dat hy 'n homoseksueel is en dat hy daarmee maar moes saamleef. Nou, ons het gevoel ons wil hom met klippe gooi toe hy sulke goed sê. Nou dis uiteraard sommer iets wat hy uit sy duim gesuig het, is 'n leuen. En hy het dit gesê omdat Paulus nie getroud was nie, het hy nou maar tot die konklusie gespring. Hy het een of ander swakheid gehad en heel waarskynlik is hierdie swakheid nou maar 'n homoseksuele probleem wat hy gehad het, wat absurd is, stupid is om so iets te sê. As ons dit so kras mag afskiet, en ek dink ons behoort dit kras af te skiet, dat mense sulke nonsens kan praat. Dan is daar ander wat weer ander goeters het. Ek onthou een van my professors het gesê, Paulus was heel waarskynlik swak siende, hy kon nie sien nie. En hy het dit as 'n doring beskou. Want een skrifie verwys Paulus, dit is hy terwyl hy al 'n ou man is, en hy sit in die tronk in Rome, en hy skryf 'n briefie aan 'n gemeente. Nou, Paulus het op sy ou dag, het hy van skribas gebruik gemaak, ouens wat vir hom notas maak. So, hy het 'n jong man gehad, wat sy briewe vir hom geskryf het. Hy het waarskynlik baie briewe geskryf, ons het 'n paar van hulle in die Bybel. Korintiërs bijvoorbeeld, die boek 1 Korintiërs, en wat ons in die Bybel noem 2 Korintiërs, is eintlik die 3 Korintiërs.
As jy die tweede daai boek lees, dan verwys hy na my vorige skrywe aan julle het ek dit en dit gesê, maar daai een het ons nie. So ons tweede Korintiërs is eintlik Paulus se derde een. Maar Paulus het baie boeke geskryf, wat briewe geskryf wat ons nie het nie. En is nie noodwendig nou belangrik nie, dit sal wonderlik wees as ons meer daarvan ontdek. En maar Paulus het op sy ou dag in die tronk gesit vir klomp jare, voordat hulle hom, ons vermoed hulle het hom opgehang, en hom laat, of sy onthoof. En hy het klomp briewe geskryf, en hy het 'n jong man gehad wat sy skriba was, wat vir hom sy briewe geskryf het. En dan in die einde van die brief, dan het hy sy naam geteken. En op hierdie een brief skryf daar, hier skryf ek nou my eie groot letters, julle broer Paulus, en geteken. Nou sê die professor, omdat hy daar die woord gebruik, ek skryf in groot letters, was hy heel waarskynlik swaksiende. Nou, dis ook 'n swak afleiding, om nou tot so iets te spring. Nou, ek wil nou nie sê, Paulus was nie swaksiende op sy ou dag nie, maar dis nie die punt nie. Miskien is sy oor nie so 100% goed gewees nie, maar ons het nie bewys daaroor nie, en is ook nie belangrik om te sê, nou moet jy maar, nou het jy reg om siek te wees nie. Weet, hoekom soek ons altyd verskonings om siek te wees? Hoekom wil ons nie verskoning soek om maar gezond te bly nie? Hoekom moet ons nou altyd gaan goed uitkrap om net 'n verskoning te soek? Daar is magdomskrifte wat sê, mag God genees, en hy wil, en hy kan, en ek en jy het 'n verantwoordelikheid om siek mense gezond te maak. Wonderwerk het ook 'n profetiese boodskap, vir julle wat dink in terme van, hoekom God dit nou doen, want onthou alles wat ons nou doen, is 'n gedeeltelike van die perfekte. Niks wat ons nou sien is perfek nie. As ek en jy perfek sou gewees het, sou ons nie grys hare gehad het nie, sou jou hare nie uitgeval het nie, sou jy nie krekeltjies begin kry het nie, sou jy nie verouder het nie. As ons perfek sou gewees het, sou jy jonk gebly het, nooit probleme gehad het nie, geen ou moesiekies en pysiekies en goedjies gehad het wat jy moes aanwerk nie. Maar omdat ons nie in die perfekte is nie, wil God jou maksimaal gesond hou, maksimaal beteken, sodat jy jou lewe voluit kan leef tot die dag dat jy kan gaan. Dat jy ouer word, is verseker. Maar jy kan gesond oud word, jy kan mooi oud word, jy kan met 'n vol lewe oud word. Jy hoef nie sieklik oud te word en swak oud te word en te wens, ek kan nou maar net weggaan nie. Soveel ou mense wens net, hulle kan sterf, want hulle geniet niks nie, hulle is alleen, eensaam, siek, swak, vol pyn. So, alles wat nou gebeur, is eintlik 'n profetiese heenwysing, na een dag gaan alles perfek wees. So, bevryding, as ek 'n demoon uitdryf, is dit eintlik 'n profetiese demonstrasie, dat een dag gaan alle demone en die Satan self in die hel wees. Nou jaag ek een uit, een dag gaan almal daar wees. So elke keer as ek 'n demoon uitdryf, dan kyk al die ander 10 miljoen en sê, oh nou, my dag gaan kom. So elke keer is dit 'n profetiese demonstrasie vir die res, jou dag kom. Almal van julle gaan hel toe. En God gaan alles vrymaak, die natuur, die mens, alles. So ek hoor wanneer God genees. Eendag gaan ons volkome sonder pyn, lyding, siektes wees, perfek gesond met nuwe liggame wees. As kos vermenigvuldig word, is dit 'n vooreenwysing dat eendag gaan alles perfek wees in God se voorsiening. Nou is alles gedeeltelik voorsiening. As daar natuurwonderwerke gebeur, dan is dit ook 'n profetiese eenwysing dat eendag gaan God die hele natuur weer herskep. 'n Nuwe aarde, 'n nuwe hemel, sê hy, gaan op die einde by mekaar kom. So in die nuwe aarde, nuwe hemel waarin ons saam met God gaan wees, gaan alles perfek wees. En selfs die skepping wat heel waarskynlik baie beter gaan lyk as wat hy nou is, gaan perfek wees. En ons gaan saam met God in perfektheid wees, met perfekte liggame, in 'n perfekte aarde wat herskep is. So die aarde soos hy nou is, gaan God sê, hy gaan hy verbrand, hy gaan dit verander, hy gaan dit nuut maak, sodat ons op 'n perfektheid kan wees en bly. Opwekking van die dood is ook 'n profetiese eenwysing. Uiteraard kan ons nie almal opwek uit die dood wat doodgaan nie, want iemand moet iewers doodgaan. Weet, ons kan nie heeltyd net mense opwek nie, want dan word mense te oud. Maar tog het Jesus mense opgewek. En die mense wat hy opgewek het, is heel waarskynlik mense wat te vroeg dood gegaan het. Weet, ek het al, ek dink aan daai een tannetjie, haar man was 75, en toe staan die familie so om die bed, en die oomie is al toe in 'n koma, en sê vir my, Sarel,
bid vir hom, hy moet lewe, hy mag nie nou sterwe nie. En sy is baie angstig. En ek staan by sy voete net, en die kinders en allemaal staan so om, en nou probeer ek hoor, Here, wat sê u van hierdie situasie? Wat moet ek vir hom bid? Hy is 75, hulle lewe was nie baie goed nie, hulle was kerkmense, dis jou oomie wat vir my gesê het, net voor hy gesterf het, want hy was groot wildjagter, en hy het nooit aandag aan sy vrou gegee nie, sy vrou is vol bitterheid, ek het verhaal op een stadium gebid oor haar jippe wat nie bewerk nie, en die Here genees het onmiddellik, een paar weke later is die jippe wees seer, dus sê ek vir haar, Tannie, jy is vol bitterheid, ons moet hierdie bitterheid uitkry, sê sy vir my, Boetie, moet nie my vertel nie, jy weet nie wat hierdie mense aan my gedoen nie, jy weet, die type houding van, ek sal niemand vergewe nie, sy moet nie my kom leer nie, en dis die Tannie nie, oomie, was een groot wildjagter, en hy het wraggies voor sy dood vir my gesê, kan hy nie maar sy gewere saamvat as hy sterf nie. Plaas hy vraag of ek sy vrou kan saamvat of iets. Sy was nie eens op die agenda nie. Hy praat oor sy gewere terwyl hy lewe en dood gaan. Nie oor die Here, vrou, kinders, niks nie, gewere. So pas op vir julle. Die prioriteit terecht kry. En uiteindelik dis die ooma toe op die bed lê en sy is nie sy vrou nie, maar sy skoonsister vra te vir my of Sarel, hy moet lewe, hy kan nie nou sterwe nie. En terwyl ek met die Here praat, ervaar ek net duidelik, die Here sê vir my, laat hom gaan, dis sy tyd. Moenie hom probeer terughou nie, want my gebed kan hom terughou. En baie van ons hou mense terug deur die manier hoe ons bid. Ons wil hulle nie laat gaan nie. En party mense wat moet sterf, moet jy reeds laat gaan. En omdat ons aan hulle vastklou, hou ons hulle weg van die dood. So daar is tyd dat ons ouens moet laat gaan. En ek sê toe vir die tannie, nee, die Here sê, dit is sy tyd, ons moet hom laat gaan. En hulle het nie gehou daarvan dat ek het sê nie, maar ek het dit gesê, ons moet hom laat gaan. En ek het die gebed gebid, Vader, ons gee hom oor aan u, dat u precies kan doen met hom. As dit sy tyd is, wil ons hom in die vrede plaas, en dat u met hom doen, hanteer. En hy is klaar in die coma gewees, die oom het daar gelee met sy mond so oop, en hy was klaar weg. Maar ek weet, as mense in die coma is, is hulle gees nog steeds baie lewendig. En ek het nie besef, hierdie oom hier sit en lee en wag, vir sy laaste kind wat nog nie daar was nie. Want die laaste kind is toe nog nie om die bed nie. En net voor ek loop, toe stap hierdie kind in wat van aan die dorp af inkom, die seun. En hy kom staan by sy pa, en sê, hallo papa, en hy praat met sy pa. En net daarna toe, plaas jy ou sy asem uit. En toe sy weg. Nou daar is die tyd wat ons mense moet laat gaan. Belangrik is, ons moet achterkom wat sê die Here. Tykeer in die oude huis, as ek daar kom, dan sê die ou mense, my ma, sê hulle, het jy gehoor hierdie verskrikkelike ding wat gebeur het? Sê, wat het gebeur? Tannie so en so is gestrand dood. Sê ek nou, wat so verskrikkelik? Sy was 95. Asof die dood iets verskriklik is. Almal van ons moet sterf. Ek meen, wat ons noem sterf, oorgaan in die volgende lewe. Want ons sterf eintlik nie, ons lewe vir ewig. Vir kinders van God sterf nooit nie. Maar ek kan nie mense net lewendig hou nie. So ek kan nie, weet Smith Wigglesworth, wat 16 mense die dood het opgewek het, het sy eie vrou opgewek nadat sy gesterf het. Hy was op bediening, en toe laat weet hulle om jou vrou het gesterf, hy het teruggekom en sy eie vrou opgewek uit die doodheid. Nou dit klink na 'n story, maar daar is getuies wat het gesien het. Sy vrou het bygekom en van hom gesê, los my, dis my tyd om te gaan. En sy het asem weer uitgeblaas. Hy wou haar nie laat gaan nie. En hy was so intensief, ernstig met God, dat hy die vermoë gehad het in die gees, om haar gees terug te bring, en sê, maar ek wil haar nie los nie. En sy eindelijk gesê het, los my, God sê, is my tyd. So ons moet leer dat haar tyd is. Ek sien baie keer kinders, as hulle ouers sterf, dan huil hulle asof dit die einde van die lewe is. En ek besef, meeste van ons is nie voorbereid vir die dood nie, ons verstaan dit nie, dis vir ons 'n onbekende. So wanneer daar ouer is wat sterf, dan is dit vir ons die ergste ding wat gebeur. Dit sê iets van emosionele ongezondheid, omdat jou ouer vir jou krik in jou lewe geword het. Omdat wanneer my ouer weg is, skielik konk jou hele lewe in mekaar.
beteken jy is emosioneel nie gesond nie, want jou ouer was vir jou krik, jy is nooit gelanceer nie, jy is nie uitgestuur om onafhanklik te functioneer nie, en jou ouer het vir jou emosionele sterkte geword, en nou die oomblik as jou ouer sterf, voel het of jou hele lewe in mekaar stort. En natuurlik vat het emosionele gesondheid, volwassenheid, om by die punt te kom, meeste mense het het nie. Maar die dood is 'n normaliteit, en dood is, kom na ons allemaal toe, en ons moet allemaal voorbereid daarvoor, ons moet selfs daaroor kan praat. Ek het op 'n stadium al twee my en Tisa se ouers om 'n ontbyttafel gehad en hierdie slegte onderwerp aangeraak. Ontbyt gee toe sê ek vir hulle, binne die volgende paar jaar gaan julle allemaal sterf, so ek wil hê julle moet julle huiswerk in plek kry. Julle moet 'n behoorlike testament opstel, waarin die kinders nie gaan beklei oor goed nie, so asseblief doen het behoorlik. Heel waarskynlik ek die begrafnisse doen, en so ek wil vrede hê met die kinders, en het het regtig redelik goed afgeloop, al ons ouers het redelik goed hulle kant gebring, en ek het vir hulle gesê, hulle moet beplan daarvoor. My skoonouers is makkelijk, want hulle was predikant, en predikantsvrou, so vir hulle is dit 'n makkeliker werklikheid. My eie ouers, my ma is nou baie naby aan groet, en steeds is die dood vir hulle baie onwerklik, en my pa het hierdie jaar gegaan, en tot op die einde was het vir hom onwerklikheid, vrees, en is jammer dat iemand so met oud word, iemand wat nie verstaan wat beteken die lewe met God nie, en selfs dat jy begeerte het om by God te wees nie, dat het vir jou 'n groter werklikheid is as hier nie, en daarom moet ons allemaal ons moet voorberei vir die dood, en daar is 'n regte tyd en 'n verkeerde tyd. So as jy voor die tyd sterf, dan gaan ons jou opwek. So moenie voor die tyd sterf nie, ons gaan jou laat, jou huiswerk eers reg doen. Ok. Oorsake van siektes. Nou die eerste een het ons al reeds aangeraak, sonde, en ons het die skrif al reeds aangespreek, dat uit sonde, wat eintlik uit die vloek uitkom, wat uitgespreek is oor die aarde, wat God uitgespreek het, is daar siekte, so dis 'n gegewe. Hierdie aarde is vervloek, ons leef op 'n vervloekte aarde. Die omgewing, die omstandighede, alles is vervloek. Maar vir ons wat aan die kruis vashou, word dit waar jy is geseend. Jou familie word geseend, jou besigheid word geseend. So nou het jy geseende besigheid, geseende familie in 'n vervloekte wêreld. En jy moet die vloek heeltyd uithou, want die vloek wil inkruip in jou huis, in jou besigheid, want die vyand hou nie van wat jy is en het nie, maar jy kan nou leef as 'n geseende van die Here te midde van 'n vervloekte wêreld. Die vloek is nie opgehef nie, die vloek word eers opgehef wanneer Jesus eendag weer terugkom. So hierdie aarde is onder 'n vloek, en ek en jy kan die aarde ontvloek waar ons gaan. Ons kan 'n hele stad ontvloek, ons kan 'n gemeenskap ontvloek, ons kan huise ontvloek, ons kan 'n plek, 'n plaas, 'n besigheid ontvloek deur die teenwoordigheid en gebed wat ons doen. En dis 'n voorreg wat ons het. Daar is baie voorbeelde op die oomblik van stede wat ontvloek is. En die oomblik die vloek oor die stad gebreek is, het rykdom begin inkom, die mense soek die Here, aanbid, kerke het vermenigvuldig, bywoning het vermenigvuldig, selfs die mense se plase, weet waar hulle een oes een jaar gehad het, het hulle nou 3-4 oeste een jaar van groente, en die florering van God se seën in 'n stad, in 'n omgewing. Daar is een voorbeeld van bo in die noorde van Noord-Amerika, bokant Kanada, in die eilande, waar alle groenigheid en vis verdwyn het. En toe die herlewing uitbreek, toe die Heilige Gees se werk begin uitbreek, en die mense voor die Here buig, en hulle soek in die ysplekkies waar hulle bly, in die gevriesde wêreld. En dit is op DVD, kan jy dit sien. Toe die Heilige Gees begin werk in die gemeenskap, waar meeste alkoholiste is en seksuele onreinheid leef, toe God het omkeer, toe verander die hele omgewing, en skielik is daar vis in die see, wat hulle primêre bron is van kos, skielik begin plantjies weer groei deur die ys, in jare wat hulle nooit groenigheid gesien het nie, begin groenigheid weer groei, wat hulle nooit ervaar het nie, net die seën van die Here in daai hele gebied, en hoe die hele gemeenskap verander het, weer begin floreer het, gesondheid gekom het, alkohol verbreek is, die mag van die vyand verbreek is, net in 'n gemeenskap waar God weer begin heers het. Die vloek is verbreek en die seën van die Here het sigbaar geword. So is daar klomp sulke voorbeelde. Ek was in 'n vallei net daar buitekant Los Angeles
het my professor ons met 'n bus ingevat, hele klas, en ons het gaan kyk hoe die vallei verander het, in kwestie van 5 jaar, toe die vloek verbreek is. 'N vallei wat arm was, oor die 200.000 mense wat in die vallei bly, klomp, huise en goed, daar was amper geen kerke nie, die kerkies is hier die klein kerkies van 20-30 mense, die kerk het glad nie floreer nie, daar was onsedelikheid, moord, siekte, en toe die Here dit verander, en as het klomp mense gevat om het te bid, ek kan nie nou in die detail ingaan nie, toe dit breek en verander, binnen 1 jaar, is daar kerke van 300-400 mense, wat nou 5 jaar later toe 5000 lidmate is. Kerke het vermenigvuldig gegroei, die gemeenskap het ontpop, besigheid het begin ontwikkel, skole het ontwikkel, prachtig geword, die hele vallei het in sy wese totale nuwe karakter gekry, toe die gees gebreek is. Nou, as God dit vir 'n stad kan doen, kan hy dit vir jou huis doen, hy kan dit vir jou as 'n individu doen. En dis hoekom ons oor hierdie goed praat, God wil jou vrymaak van die vloek, hy van julle het groot geword in 'n familie wat vervloek is, en God wil jou 'n seën maak, jy en jou nageslag moet geseend wees. Is jy nog hier? Is jy reg vir die seën? Alle sonde en alle vloek uit jou lewe uitkry. Siekte kom ook van bitterheid uit. Bitterheid, hier is 2 belangrike skrifte, want dis een van die grootste redes wat ek persoonlik dink dat mense siek is. Dis onvergewensgesindheid, bitterheid. Kom ons lees hierdie 2 verse vinnig. Matteus 6:14, want as jylle die mens hulle oortredinge vergewe, sal jylle hemelse vader jylle ook vergewe. Maar as jylle die mens hulle oortredinge nie vergewe nie, sal jylle vader jylle oortredinge ook nie vergewe nie. Nou dit sê duidelik. Jy vergewe, jou vergifnis van ander mense se skuld teen jou, positioneer jou, so dat jy kan ontvang wat God vir jou wil gee. Die oomblik as jy nie vergewe nie, nou vat jy jouself weg van dit wat God met jou wil doen. Hier is die plek van Godse vergifnis wat hy wil hê jy moet lewe, volkome vergifnis elke dag. Oomblik as jy bitterheid in jou hart toelaat, dan tree weg van die plek. Nou leef jy hier. Skielik begin dit sleg gaan. Dis nie dat God nie jou dit gun nie, hy wil hê jy moet daar wees, maar jy het uit jou eie keuse gekies om hier te wees. En nou ervaar jy nie Godse vergifnis nie, want jy het bitterheid in jou hart. In Christus het jy al die vergifnis, maar jy het dit nie ontvang nie, want jy diskwalifiseer jouself vir die reg om hier te staan. Die oomblik as jy vergewe, beweeg jy terug na die plek waar God se lig op jou skyn en dat jy in sy volheid kan wees. En dit word veral bevestig in die volgende skrif. En dis 'n kragtige skrif. Ek kon nie alles hier insit nie, is te lang stuk, so ek het net so bietjie ingesit, so ek wil die hele storie vir jou nou vertel. Toe kom Petrus na hom toe en sê, Here, hoe dikwels sal my broer teen my sondig en ek hom vergewe? Tot 7 maal? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie tot 7 maal nie, maar tot 70 maal 7 toe. Daarom word die koninkryk van die hemel vergelyk met 'n sekere koning, wat sy diensknegte wou afreken. En toe hy begin afreken, word daar een na hom toe gebring, wat 10.000 talente skuldig was. Kom ons sê, dit is 10.000 talente is omtrent 10 miljoen rand. So hierdie ou het sy koning 10 miljoen rand geskuld. En omdat hy nie kon betaal nie, gee hy sy heer bevel dat hy verkoop moet word. En sy vrou en sy kinders en alles wat hy het, en dat hy dit betaal moet word. Toe val die diensknegt neer en buig voor hom en sê, Heer, wees lankmoedig met my, en ek sal die alles betaal. En die heer van daardie diensknegt het hom innig jammer vir hom gevoel, en hom losgelaat en hom die skuld kwytgeskeld. Maar toe hierdie diensknegt uitgaan en een van sy mededienstknegte vind wat hom 100 pennings skuldig is, nou 100 pennings is omtrent 20 rand. So nou het hy nou net 10.000 rand vryskelling, 10.000 miljoen vrygestel, hier is 'n ou wat om 20 rand skuld, en nou sê hy vir hom, betaal. Hy het hom aan sy keel gegryp gesê, betaal wat jy skuld. Sy mededienstneg val toe voor sy voete neer, en smeek hom en sê, wees lankmoedig met my, ek sê jou alles betaal, en hy wou nie, maar hy het gegaan om in die gevangenis gewerp, totdat hy die skuld sou betaal het. Toe sy mededienstknegte sien wat gebeur het, was hulle baie bedroef, en hulle het gegaan en hulle heer, dis nou aan die koning meegedeel alles wat gebeur het. Daarop roep hierdie koning, hierdie heer om en sê vir hom, jou slegte diensknegt, al daardie skuld het ek jou vrygeskeld, omdat jy my gesmeek het. Moes jy nie jou mededienstknegt ook barmhartig wees, soos ek jou ook barmhartig gewees het nie. So jylle kry die prentjie. En nou gaan Jesus en hy interpreteer het vir my en jou. En sy Heer het hom in toren oorgegee aan die pynigers, totdat hy sou betaal het alles wat hy hom skuldig was.
So, hoe so sal ook my hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broer van harte sy oortredinge vergewe nie. So, wat sal die hemelse Vader aan ons doen? Hy sal ons oorgee aan die pynigers. Nou wie dink julle is die pynigers? Demone, bose geeste. Want God doen nie pyniging nie, dis nie in hom nie. Maar hy gee oor aan die pynigers. Aan die wat die dissipline bring. God gebruik die vyand tot sy voordeel en God gebruik die vyand om eintlik die pak slaafwerk te doen namens hom. En die bose is baie onnoosel, hulle verstaan nie altyd hoekom hulle alles doen nie, maar hulle gebruik enige geleentheid. Mien Satan het Jesus aan die kruis vasgekry en hy het gedog, hy wen hierdie geveg. En hy het nie verstaan, hy was eintlik gebruik om iets te bereik nie. Selfs in die hemel, Satan het gerebelleer teen God en gedog, hy gaan iets bereik en in sy onnoselheid is hy nou uitgeskop. So hy is steeds nog onnoosel in dieselfde opsig, hy maak nog steeds foute, want hy sien nie die groot prentjie nie. Hy probeer sekere goed doen, dus probeer hy maar met julle ook doen. En partykeer doen hy goed aan jou wat hy dink, wow, nou is hy baie oulik. Tussentyd laat God hom toe, omdat dit deel is van iets wat God wil hê, moet gebeur, sodat jy gaan verander en beter kom. En Satan het nie volle insig in alles nie, hy is beperk. Hy kyk na goed net so gedeeltelik. En sy demone, bose geeste is nog meer onnoosel. Hulle weet dit eintlik ook. As jy vir hulle sê, dan sal hulle sê, ons is nie baie slim nie. Hulle het sekere kennis, uit hulle ervaring, maar dis dit, hulle sien nie die groot prentjie nie, hulle verstaan nie hoe God dit gaan werk, wat hulle wel weet, hulle almal weet dit baie goed, en dis dat hulle hel toe gaan. Hulle weet waar hulle heen gaan, hulle ken hulle bestemming. Hulle weet nie wanneer nie, hulle weet nie hoe dit gaan plaasvind nie, hulle vrees dit, maar dis 'n feit. So kom ons kom terug na hierdie beginsel toe. Die wat nie vergewe nie, so daai ou het 'n miljoene vryskelding gekry, en min teen iemand vasgehou. Dit is geld vir jou. As jy bitterheid het teen iemand, is dit die 20 rand wat jy teen iemand hou. Ek soek dit. God spreek jou vry van jou skuld teen hom. Hy is bereid om jou te vergewe al jou sondes wat in jou lewe plaasgevind het. As jy nie iemand anders wil vergewe nie, is jy skuldig aan 20 rand. As jy nie ander wil vergewe nie, dan hou jy 20 rand teen hulle. En God sê, omdat jy nie daai een vryspreek nie, sit ek al my skuld terug. En die implikasie is maar net dat baie mense is oorgegee aan die pynigers. En nou, as jy oorgegee is aan die pyniger en jy is siek, kan ek eintlik nie vir jou bid nie. Want nou gaan ek teen God. God het jou oorgegee aan die pyniger en ek mag nie kom inmeng met God nie. Weet, is asof God is besig om jou pak te sla te gee, nou kom ek nou hou ek God se hand vas. En sê, moet dit nie doen nie. So ek kan nie sommer vir elke ou gaan bid wat besig om pak sla te kry nie. Maar ek kan hom help om die waarheid te kry, sodat hy uit die pak slaak kan uitkom. Want as wie jou vry kry van, en daarom baie keer as ons mense bedien, moet ons vir hulle sê vergewe. As jy vergewe, kom jy in 'n posisie van genesing. Vergifnis is so verskriklike, belangrike facet van dit wat ons sê. Kom ons staan gou vir 'n minuut, ons rek bietjie.